Ons gaan vandag praat oor fatalisme, die groot epidemie. Fatalisme, die groot epidemie. Nou, wanneer 'n mens praat van 'n epidemie, kan jy nie anders as om so 'n bietjie in die geskiedenisboeke te loop rondkrap, en dan kom jy agter, daar was 'n klompie epidemies wat hier verby is. En hierdie epidemie het 'n verskriklike negatiewe invloed gehad op daghout tot stokhout. 'n Epidemie is ongenaakbaar. Hy gryp daghout en hy gryp stokhout. En alles tussenin. So 'n epidemie is 'n enorme aktiwiteit wat 'n mens laat sit. So kan ons dink aan verskeie epidemies en ons kan ook dink aan die groot epidemie van 1918 met die groot griep. Nou ons het dit gemaak, anders was ons nie hier. So ons het uit die epidemie uit oorleef. So die wat ons moes baar is gespaar, sodat ons vandag hier kan wees. Ongelooflik, nee, gelooflik. Hoekom? Want dit is die hand van sy majesteit. En nou kom ons by die punt. Hier is 'n nuwe soort epidemie. Onder hierdie kosbare volkie wat ook aan die riviere van kus in die suidpunt van Afrika geplant is. En jy moet nou nie vir my sê, hulle was ontdekkingsreisigers nie. Hulle was manne wat 'n opdrag in die gees en in die siel ontvang het, om onder die krag van die profesie, hiernatoe te beweeg om sy majesteit ter wille te wees. En ons is nie veronderstel om enigiets te dink as net dit nie. Ons is hier geplant om 'n doel, en hierdie is 'n heilige plan, dis 'n heilige doelwit, en dis 'n heilige samestelling wat hierdie doelwit sal bereik, sigbaar maak, en die dinamika daarvan sal demonstreer. Nou kom ons kyk so 'n bietjie vanmôre na fatalisme, die groot epidemie. Geliefdes, Langehoven het baie aanhalings gemaak. Maar ek wil net vir ietsie voorhou wat hy aangehaal het. Soms so 'n skietding so van die lip af. Hy sê, alle godsdienst is liefde. Alle godsdienst is liefde. En ek dink het ons 'n bietjie laat hang, want toe sê hy die volgende, en die meeste liefdes is afgodediens. En dit het my aan die ding gesit, is waarom sien ons dit nie? Waarom sien ons nie wat het met hierdie volk gebeur nie? En ek kan nie anders as om vanmôre vir myself te sê, word wakker. Die ding wat hier werk, sy naam is fatalisme. Nou wat se ding is fatalisme? En dit is 'n vreeslike ding. Hy maak jou moeg. Hy maak jou lam. Hy maak dat jy nie die toekoms sien nie. Hy maak dat jy nie die stem van die Allerhoogste hoor nie. Hy maak dat jy nie meer binne in die dissipline en die riglyne van ordentlikheid beweeg nie. Hy organiseer jou binne in 'n immoraliteit. Hy maak dat jy jou kinders op die liberale altare offer om iemand anders ter wille te wees. Fatalisme is 'n verskriklike epidemie binne in die samestelling van hierdie kosbare huishouding wat sy majesteit hier kom plant het. En ons moet kyk, hoe is dit gebou? Dit is baie kundig ingebou. Dit is deur wetenskaplikes ingebou. Dit is deur teoloë ingebou. Dit is deur skoolhoofde ingebou. Dit is deur predikante ingebou. Die hele plek het gekonsentreer om een volkie binne in die epidemie in te sleep, genaamd fatalisme. En daarom sit hierdie volk vandag teen die mure en sy het 'n akroniem wat sy gebruik. En hierdie akroniem kan ek vir u beduie vanmôre. Hierdie akroniem is DIA. Weet jy waarvoor staan dit? Dit staan vir dit is Afrika. En as jou padstukken is, dit is Afrika. En as jy hierdie joel in die strate loop, dit is Afrika. Dit is fatalisme in sy beste formaat ooit in die geskiedenis van hierdie volk. En ons moet met mekaar reguit praat hieroor. Ons kan nie meer doekies omdraai nie. Ons is nie veronderstel om mekaar op te sweep nie, maar ons is veronderstel om vir mekaar op te help en te sê, ons oorlewe die epidemie. Ons is die eerstelinge wat uitbreek uit fatalisme. Ons is die eerstes wat gaan sê,
dat ons leen nie meer ons ore uit na niemand nie. Die enigste wat hier in hierdie laar sal spreek, sy naam is El Shaddai, die allerhoogste van die ewigheid en einde van die storie. Halleluja. Nou, om dit te kan motiveer, wil ek graag net by begeertes begin. Nou, ek dwaal nie af van die punt af nie, ek wil net vir die bewys, dat fatalisme het ook 'n begeerte binne hom. Maar hierdie volk begeer vryheid. Sy begeer nuwe strate, 'n beter reëlstelsel, 'n beter ekonomie, and a better life for all. Is dit nie? Dis dit. Maar ons moet kyk, wat doen begeertes? Nou, wanneer jy Jakobus 2:10 gaan lees, dan sal hy sê, het is baie goed om die wet te onthou, maar om te onderhou, maar as jy in een struikel, het jy in almal gestruikel. Kan ons dit net gebruik as 'n vertrekpunt? Onthou nou, ons werk met die epidemie. Wanneer ons Exodus 20:17 nalees, dan kom ons by die laaste gebod, ons kom by die 10de gebod aan. En dan sal jy sien, daar word van 'n vrou en 'n esel saamgepraat. Nee, daar's daarom 'n slaaf en 'n slavin tussen. Hy sê, die vrou, jy mag nie jou naaste se vrou begeer, en jou naaste se diensknegt, of sy diensmaag, of sy os, of sy esel, of enige iets wat van jou naaste is nie. Dis 'n vreeslike diep omskrywing, maar kom ons bly net by die diep kant van hierdie bedoeling. Jy mag nie begeer nie. Hoekom wil ons vryheid begeer en nog deel wees van die epidemie? Dis teenproduktief. Dit kan niks tot stand bring nie. Daarom sê ons dat Vader het voortydig geweet dat begeerte kan ons sink. Is dit reg? En dit is hoekom die 10de gebod is. Wanneer ons kyk na begeertes, het ek nie anders om aan die voer te hou of hierdie verhaaltjie aan net te vertel ten opsigte van die man wat gegryp was deur begeerte. Nou, hy doen hom so. Hy sien sy buurman het vir hom langs hom in die erf 'n pragtstuk van 'n huis gebou. En hy besluit net daar. Hy gaan sy huis in die mark sit. Hy koop hom. Want hy kan nie langs 'n buurman bly wat 'n beter huis as hy het nie. En nou moet jy sien wat doen hy. Hy adverteer. Dis nou so daar's 'n blink tydskrifte wat net huise adverteer. En hy adverteer sy huis. En dan gaan hy soek na hierdie huis wat beter is as sy buurman se huis. Nou jy hoor, wat doen begeertes met hom? Nou, na verloop van tyd, bel hy die eiendomsagent, hy sê, hoor jy 10 van my huis gekry? Ja, sê hy, ek het vir jou die perfecte huis gekry. So, hoe weet jy? Hy sê, nee, dit wat jy beskryf het van hoe hierdie unieke huis moet lyk. Ek het hom vir jou gekry. Hy sê, dit is fantasties. Want dan sien ons mekaar. Hy sê, sommer nou, hy sê, ek wacht vir jou. En hierdie eiendomsagent sê vir hom, hy sê, meneer, hierdie huis. Hy sê, maar is my huis. Hy sê, ja, maar het pas perfek binne die huis wat jy nog altyd mag soek het. Wat probeer ek vir u sê? Die huis wat Vader in gedagte het vir die plek, is die heel beste huis. Moenie na 'n ander huis soek nie. Hierdie volkie wat hier sit, is 'n hand uitgesoekte volk, en as iemand daarmee verskil, is ek gemaklik daarmee. Maar jy moet dan weet, jy verskil met die handeling van sy majesteit. Hy het gesê, hy het hulle uitgesoek, hy het hulle hier kom plant, dis syne, en hulle gaan by sy naamskuiling soek, en hulle gaan sy gemeente wees, en hulle gaan hom alleen aanbid, daar gaan niks tussen hom en hulle wees nie. Wat is dit wat hy wil hê? Dis dan die beste plek wat hy opgerig het. Maar wat is die probleem? Ons is vasgevang in fatalisme. Die 10de gebod is 'n opsomming van al 9 die ander gebooie. En jy gaan my verskil daaroor, maar gaan vir u wys, hoekom is dit opsommend?
Die eerste 3 gebooie is vertikale gebooie. Die ander 7, 4, en die ander 6 is horisontale gebooie. En jy kan nie hulle van mekaar ontkoppel nie. Nou 4 is 'n skietloop en 6 is 'n waterpas. En dit is hoe perfek dit gedoen is. So as jy die waterpas 'n bietjie laat sak aan die een kant, is al die ander uit waterpas. As jy die skietloop aftrek van sy balanspunt af, is al 4 van hulle nie meer vertikaal nie. En dis hoekom Jakobus 2:10 sê, as jy in een struikel, sal almal weg. Intussen begeer ons vir 'n beter lewe vir almal. En omdat dit fokus, die 10 gebooie fokus op wat? Hy fokus op ons optredes, ons aksies, ons gedagtes, ons begeertes, ons emosies. Dit alles word saamgevat in hierdie 10 magswoorde. Nou, geliefdes, kom ons maak ietsie gou vas. Daar was 'n Pesach moment in Europa. En ons weet dat die inkwisisie van die Rooms-Katholieke Kerk en die Edik van Nantes en alles wat daarmee saamgaan en die kromsabel van Islam, al hierdie was om die geboorteproses van hierdie klein volkie te aktiveer. En daarom sal jy opmerk en dat hierdie volkie onder die mees moeilikste omstandighede gebore is. En dit pas by hierdie wondermoment van Jesegiel 16, waar Vader sê, dit is hoe die dag gelyk het toe jy gebore is. Jy was weggegooi op die oopveld. Was hierdie boer op die oopveld weggegooi? Natuurlijk. En was daar iemand wat vir haar medelee gehad het? Niemand nie. Die kerk het daar onder sensuur geplaas. Was daar iemand wat haar gewas het en haar verbind het en haar opgehelp het? Nee, niemand het dit gedoen nie. En wat gebeur? Sy majesteit sê, maar ek het by jou verby gegaan en ek het jou myne gemaak. Hy moet dit doen, hy moet dit sê, want die profesie kan hy nie wysig nie, hy moet onder die krag van die profesie funksioneer. Daarom het hy gesê, oor kan die riviere van kus vandaan sal my gemeente, my aanbidders, my offer bring. Hy noem ons 'n klein en ellendige volkie wat deur die wêreld op die oop veld gegooi is, maar wat sê hy? Ek het by jou verby gegaan. Ek gaan jou Pesach, man, ek gaan jou oorvat. Hulle het jou verwerp, ek het jou aangeneem. Hulle het jou polities vermoor, maar ek gaan jou 'n huis maak. Ek gaan jou 'n gemeente maak. Ek gaan jou 'n dinamika maak en die hele wêreld sal agteruit stuier jammer oor die heerlikheid wat binne in hierdie plek gebore gaan word. Dis vas. En ons moet die Vader se tyd mors in die aanloop tot hierdie ding nie. Jy en ek is veronderstel om mekaar te vind in hart en siel. Ons moet aan mekaar vaskom, ons moet skouer aan skouer 'n amen kon sê oor hierdie ding wat hy aangekondig het in die groot troonkamers van die ewigheid. Ons moet ophou met die armdruk sessies en die gestoei oor 'n klomp plat wat niks te maak het met die bedoeling van sy majesteit. Fatalisme. Hierdie kontinent is oorlaai met rykdomme. Die hele wêreld soek Afrika. En aan die suidpunt sit 'n dingetjie wat 'n erflating gekry het, wat almal wil hê, en toe skop begeerte in. En nou jy sien wat het hierdie begeerte gemaak, hulle is daardeur gedwing om die totale gebodslyn van die Almagtige oorboord te gooi. Nou laat my toe om net vir u te wys hoe dit gewerk.
U sal onthou in die aanloop tot 1902, ons was destyds nog baie jong, ons is nou al 'n bietjie ouer. In 1902 is daar vrede gesluit. Vrede. Na mammas en dogtertjies en kindertjies vermoor is, toe sluit ons vrede. Dit beteken, ons het nie verstaan wat hier gebeur het nie. En toe het fatalisme van ons besit geneem. 31 Mei 1902. En sedert daardie tyd het ons binne in fatalisme gefunksioneer tot vanmôre. Ja, maar dit is nie heeltemal waar nie. Kinders is gebore en ek het vir my 'n nuwe Mercedes koop en ek vir my huis koop en al daai dinge, maar jy het nooit gelewe as die klein volkie oor kan die rivier wil kus nie. Jy het nie, want hulle destyds al begin in daardie oorlog om jou binne in fatalisme te organiseer, sodat jy nie kan word wat jy veronderstel is om te wees nie. Hulle was baie oulik. Op die 31ste Mei, dit is baie opmerklik, op die 31ste Mei doen hulle 'n interessante ding, want hulle sien, hier is 'n ding wat opkook, wat hulle nie kan hanteer nie. En wat doen hulle? Hulle skop die volgende fase van fatalisme in. En hoe is dit? Hulle unifiseer hierdie boervolkie met al die ander volke rondom, deur die 1910, 8 jaar later, 1910 se unifikasie. En wat doen hulle? Hulle sit ons as 'n kolletjie binne in die groter geheel. Weet jy wat het hulle in gedagte gehad? Dat ons in fatalisme sal optree, want ons is dan besig om die see met 'n hark te probeer terughark. En ons het gesê, dit is nou maar ons lot. Dit is my verskriklik om dit vanmôre vir u aan te kondig. Fatalisme het ons gedwing om te sê, dis maar ons lot, ons hoop vir beter dae, terwyl sy majesteit ons geskep het om hierdie volk te wees, hierdie uniekheid, hierdie kragdadigheid, hierdie blydskap volk. En toe gebeur die volgende fase. Toe ons begin opdruk, toe volksnasionalisme opstoot en teen die ding begin druk, toe aktiveer hulle die volgende fase. Hierdie ouens soek 'n republiek. Hierdie boervolk soek 'n republiek. Hulle wil onafhanklik wees en. En toe gebeur dit dat die groot staatsman Hendrik Verwoerd bedank in die staatsbond uit en hy sê ons is nie langer meer bekend as die Unie van Suid-Afrika nie. En op die 31ste Mei 1961 toe word die Unie van Suid-Afrika die Republiek van Suid-Afrika, maar hierdie volkie se oomblik is tersyde gestel. Sy is in fatalisme gehou. Sy is in moedeloosheid gedompel en toe word sy gebruik om 14 ander volke ter wille te wees. Sy kom nou uit die oorlog uit. Sy kom nou uit die konsentrasiekampe uit. Sy sit vasgevang in hierdie moedeloosheid en hierdie fatalistiese, maar tog binne haar kern staan sy op. Want die bedoeling van die Almagtige se vuur wat in jou en in my moet brand, wat onuitbluslik is. En wanneer sy opstaan, dan skop die volgende fase en jy moet al hierdie ouens ter wille wees. En vanmôre sit ons hier en ons is in fatalisme georganiseer. Ons het vasgeval. En almal wil 'n plan hê, en almal wil 'n leier hê, en almal wil hê met 'n redder instap om ons net uit hierdie plek uit te haal, en al wat ons moet doen is dat elke gesinshoof van hierdie volk moet gaan bely dat sy majesteit het hom hier geplant. Hy moet daardie dinamika opneem. Ons moet die spore van geregtigheid trap. Ons moet fatalisme met die geestelike vuis slaan in hierdie plek. Hoekom? Want ons het 'n ewigheidswaarborg en 'n belofte van die Allerhoogste gekry, dat hy sal met ons wees tot aan die volëinding, het hy nie gesê nie. Amen. Nou wat is ons probleem? Ons het al die kapitaal om 'n oorwinningsvolk te wees, maar wat verhinder ons? Ons het verknog geraak aan die epidemie.
Ja, maar ek gaan my toesluit. Ek sê dit vanmôre hier in bewustheid van my volle verantwoordelikheid. Niemand sluit 'n volk toe nie. Jy hoor nie wat ek sê nie. Niemand kan 'n volk toesluit nie. Ek het daai van die stoele omkeer. Niemand sluit 'n volk toe nie. Hy kan 'n individu toesluit. Maar hoe sluit jy 'n volk toe? Jy gaan vir jou groot moeilikheid maak. En dit is die ding. Fatalisme het gemaak dat ons individueel probeer om opstaan en bekend te word as een of ander losser en een of ander redder van die volk. Dit gaan nie so werk nie. Hy sê, my volkie sal my gemeente wees. Nou, wie is die volkie se redder? Wie is sy leier? Wie is sy dinamika? Anders as majesteit Joktuig wil hy van die leerskare. En as die liberale wêreld nie hiervan hou nie, is hulle probleem. Nie myne nie. Daar's nog 'n akroniem wat ek wil gebruik. DIDL. Ek weet, dit is moeilik om te ontsyfer, maar kom ons maak dit maklik. Dit is die lewe. DIDL. Dit is die lewe. Hulle praat by sy paadjie so. Hulle praat in instansies so. Hulle praat op tersiêre vlakke praat hulle so. Hulle gebruik hierdie akroniem. Hy sê dit is die lewe. Dit is nie die lewe nie. Dit is wat die epidemie aan jou kom doen. Sy majesteit het nooit dit ooit vir jou beplan nie. Nou wat sê ons vanmôre? Ons hou ons besig met godsdiens. Nou, godsdiens is 'n relatiewe begrip. Ons moet oppas vir godsdiens. Gevaarlike besigheid. Kom ons begin met aanbidding. Kom ons begin om ons Vader te aanbid vir wie hy is. En ek het nie nodig om hom aan u bekend te stel vanmôre nie. Maar hoekom aanbid ons fatalisme? Hoekom gebruik ons fatalisme om sy kragte te beperk? Hoekom gebruik ons hierdie fatalistiese inslag wat van ons kinderjare af in ons ingebou is om te maak, om te kyk nog getroffen? Hoop hy sien naby, hoop hy verstaan, hoop hy sien ons ellende en alles wat daarmee saamgaan. Hoekom funksioneer ons so? Wat is die probleem? Fatalisme. Maar ek is baie bly om vanmôre vir u te kom sê, ek aanskou die eerstelinge wat uit die epidemie ontsnap. Wat gesond word, wat uitkom, wat op die voetsool kom, wat in 'n dankbaarheid in beweeg, in wie se hart en siel 'n groot dinamika begin groei, as al die fatalistiese aksies van al die jare. En ek is daaroor dankbaar. Weet jy, en dit is jammer om vir te sê, maar dit is 'n stoïstiese manier om hartseer en bitterheid mee te salf. Fatalisme is 'n stoïstiese manier. Jy sê ek kan er niks aan doen nie, maar dit is net maar die lewe. En jy raak verlam in jou aanbidding. Jy raak verlam in jou lofprysing. Jy raak verlam in jou volksverhoudinge. Jy word verlam in jou kinders se opvoeding. Hierdie ding is 'n verskrikking en dan troos jy jou met stoïsme. Jy sien, geliefdes, dit het alles in die tuin van Eden begin. Nou, hier sal nou vir my glimlag vanmôre, maar die vrou, nou, Vader het daar baie spesiaal gebou, want ek sien in die aanloop na die finale moment en die afsluitpunt van die restauratieprogram vanaf Genesis 1:2, sien ons 'n baie interessante aankondiging van die man. Hy sê, ek het alles hier rond gedoen, soos wat ek gesê het, ek het alles genoem, wat genoem moes word, 'n olifant en tot 'n kakkerlak, maar hy het almal genoem. En dan sê Vader vir my woorde, hoekom hang jou gesig so? Hy sê, Majesteit, ek het alles gedoen wat u my beveel het. En my oë was oral. En ek het gesien, daar's niemand in hierdie skepping wat by my pas nie. Dit is die enigste plek in die skrifte waar ek lees, waar sy Majesteit sê,
Dit is nie goed nie. En dan kies Majesteit om een te maak by hierdie man, aan wie hy die totale skepping onderwerp het, geliefdes. Hierdie vrou. En dan kom die vrou, en sy trap in die stryk van begeertes. En wanneer in die Satan, die groot verleier, en hy het een rooi boepens, met horings op sy kop, en 'n pylster, en 'n 3-tand vark nie. Hy is nie so nie. Hy is nie so nie. Hy staan voor haar, en sy kyk hom, en sy begeer, om van hom wysheid te kry. Is sy nou sleg? Nee, sy is in die stryk gevang van begeerte. En van daardie oomblik af, het hy gemors gebou tot by Noag. Gaan kyk, in die eerste 6 hoofstukke van Genesis, het hulle een groot gemors gebou, teenoor die aangesig van die Allerhoogste, soveel so, dat hy die hele plek moes aborteer. Hy het hom tot niet gemaak, hy het hom uitgewis. Hy het 8 siele gered, net 8. Van al die geslagte, van daardie dag af tot by Noag toe, het hy net 8 siele laat deurgaan. Fantasties, prys sy naam, maar knap daarna, toe begin die begeerte weer. En hulle bou weer gemors, 'n verskrikking tot by Messia. Dit was so erg, dat hy in die troonkamer moes uitgaan, om hierdie fatalisme wat hier gebore is, hok te slaan. En dan verkondig hy die evangelie van die koninkryk, en hy vat hulle oor na die volgende toe, en ek sê vanmôre vir u, van Messia af tot vanmôre toe, hier in Pretoria, in hierdie volksspelesaal, het hierdie nageslag wat daardie tyd begin het, nog net een groot gemors gemaak, en sy majesteit het gesien, hulle gaan dit doen, daarom sê hy, dit sal weer wees soos in die dae van Noag, en waaragtig ons het daarby aangekom. En nou sit ons in fatalisme. En ons wag op beter dae. Mag ek saggies vanmôre kom pleit, dat jy wat vanmôre hier sit moet verstaan, dat Vader het jou gekies om uit te breek uit die fatalistiese omgewing vir hom. Nie vir jou of vir die buurman nie, vir hom. Hy het jou geroep, hy het jou uitgesif, hy het jou uitgetrek, hy het jou staand gemaak. Moenie dat ons rondkyk nie. Kom ons eer hom wat ons uitgehaal het. En moenie terug verlang. 'n Sisteem wat ten gronde gerig is, kan jou nie red nie. Hy kan vir jou geen vreugde bring nie. Hy kan nie vir jou toekoms bewerk nie. Hy kan nie. Oor hierdie sisteem hier buite het sy majesteit geskrywe, "U kapot." Hy's klaar, hy's afgehandel. Hy's besig om te sterf. Genesis 3 vers 6 sê vir ons, hierdie vrou het begeer. En dit is vir my verskriklik om vanmôre vir u te sê, dat net een begeerte het ons in hierdie toestand. Maar dit is 'n kontinuïteit, daar is 'n herhaling van dieselfde afgesaagde ritueel. Elke keer begeer ons, en dan val ons vas in fatalisme. En so het hierdie ritueel aangehou. Wat was die eerste les wat sy majesteit vir Adam geleer het? Nog voor dit alles begin het, wat was die les wat hy hom geleer het? Hy sê vir hom, moenie die boom aanraak nie. Moenie die boom roer nie. Moenie die boom roer nie. Want jy sal sekerlik sterwe. Dit staan so in die Afrikaanse vertaling. Die oorspronklike teks sê nie so nie. Hy sê, as jy hom aanroer, sal jy uitsterf. Nou het jy my gemis. Nou het jy kyk wat die buitekant aan die gang is. Hierdie volkie is deur fatalisme gemaak, dat sy boedel oorgegee het, sy het haar kinders oorgegee, sy het haar jong mense oorgegee, en wat gebeur hier buite? Bloedvermenging. Hoekom? Sy majesteit in die begin gesê, as jy die boom aanroer, sal jy uitsterf. En daar is net een manier hoe jy uitsterf, en dis deur vermenging.
En wat sê hulle? Ons kan niks hier aan doen nie. Twak, man! Die moment wanneer 'n volk en tot eer van sy naam en tot haar bewustheid van haar geroepenheid opstaan, dan eindig fatalisme. Dit eindig. Ons het nie die wêreld nodig nie. Ons het nodig om onder die krag en die dinamika van die Allerhoogste by mekaar te staan. En met 'n vuurvlam in ons oog mekaar aan te kyk. Ons mekaar aan te raak en te bemoedig en te ondersteun. Saam te huil, maar saam te lofprys ook. Dit is 'n teken van oorwinning oor fatalisme. Is die hele wêreld teen ons, maar natuurlik, maar dan sing ons die stem en ons sê, wat? Knegte van die Allerhoogste, teen die hele wêreld, vry. Wanneer? Wanneer ons ontslae raak van die twak wat ons mee gebind het, gebreinspoel het, gebind het, in 'n oomblik in beton vasgegiet het, in die hoop dat hulle ons sal oorwin. Maar dan kom ek vanmôre vir hy sê, niemand bind die klein volkie van sy majesteit nie. Halleluja. Niemand nie. Kom ons roer aan. Fatalisme is om te D-I-A en te D-I-D-L. Jy vergeet, dit is Afrika en dit is die lewe. Is nie. Die profesie sê nie so nie. Dis fatalisme wat jy so geleer het om so te praat. Nou, kom ons sê vandag vir u, die Daniel profesie is so aktief oor hierdie boervolk, dat 'n mens kan amper 'n nuwe lied daaroor skryf. Maar kom ons praat net gou 'n bietjie daaroor. En Daniel het baie lank ter gelewe, maar dit wat met hom gebeur het, is in kontinuïteit geplaas. Kom ons kyk net 'n bietjie vinnig daarna. In Daniel 1:1 gebeur 'n baie interessante ding in die 3de jaar van die regering van Januarie. Jy kan die skrifte oopmaak as jy wil. Die koning van Juda en Nebukadneser, die koning van Babel, na Jerusalem gekom en dit beleer. Is nie by my nie. Wie het die boervolk beleer? Wie? Ek moet myself dink. Wie het hom beleer? As jy nie weet nie, nou kyk in die geskiedenisboeke. Die annale rapporteer. En verduidelik vir jou, wie het daar kom beleer? En sy majesteit het Joachim, die koning van Juda, in sy hand gegee. Wie het ons oorhandig? Politiek. Kerk. Nee. Sy majesteit het ons oorhandig. Hoekom? Ons werk in stryd met die profesie. Ons staan teenoor hom. Ons jubel nie oor ons geroepenheid nie. So sê nou maar goed, as dan dit julle keuse is, dan sal ek die werkers van jou hande op jou kop laat afkom. Is dit nie? En toe doen hy ons so. En nou dat ons werk op ons koppe afgekom het, nou skreeu ons hierop. Niemand is vir ons lief nie, en niemand gee ons in nie, en almal is vir ons kwaad, en kyk hoe lyk die plek. Wat hoor ek? Dis die epidemie wat hier praat. Fatalisme, is dit nie? Nou maar goed, kom ons roer ons 'n bietjie aan. Ek wil net vir u wys, dat in die tweede versie sê hy, en hy het hulle na die land Siniar gebring, in die huis van sy God. Hy bring hom die land Siniar, los nou maar sy betekenis, maar hy bring hom die land Siniar, met ander woorde op 'n plek waar hulle nie wou gewees het nie. Maar hy bring hulle in die teenwoordigheid van hulle God. Het jy gesien, dit staan daar geskrywe. Nou sê ek vandag hier, ek sê dit nie met leedvermaak nie, ek sê dit ook nie omdat ek uitermatig wil hier jubel nie, ek sê dit vandag vir hier, hulle het hierdie boervolk mislei aangaande die Allerhoogste. Want die God wat hier buitekant aanbid word, kan nie die El Shaddai van die ewigheid wees nie, nie nou nie, nie tot in ewigheid nie. Jy moet mooi luister, eers belering, dan in die teenwoordigheid van 'n ander God. Is dit? Kom ons kyk net gou 'n bietjie. En dan sê hy die volgende. Daarop het die koning aan Aspenas, wie hy ook al is, die owerste van sy hofdienaars, bevel gegee om uit die kinders van Israel die koninklike geslag, sowel as die edeles te bring, jong seuns. En dan gaan hy nou voort, en om in die paleis van die konings te dien, en om hulle die skrif en die taal van die Galdeërs te leer. Ek glimlag nou die môre.
oor 'n klein skooltjie in van 'n Wynpark oorval. Daar is nou 55 Engels sprekendes. En hulle moet daarin. Hulle sê die skool is vol. Nee, sê die diknik. Hulle moet daarin. Maar hulle moet nou verstaan, hoekom het hulle daarin? Hulle wil nie dat Afrikaans skole staan nie. Hulle wil nie die boervolkse instansies langer sien nie. Dis waaroor dit gaan. Nou daar groot hofsaak en die belastingbetalers moet daarvoor betaal. So finansier ons nou ons eie ondergang. Dis dan toch. Maar dis wat fatalisme doen. Maar kyk nou 'n bietjie mooi wat gebeur. Selfs binne in 'n volksomgewing, genaamd die gereformeerde kerk, is 'n stryd aan die gang. Oor Engels, Afrikaans en Engels. Nou lees ek in hierdie liberale koerant, die gereformeerde familie is in stryd oor hierdie ding, want daar is twee dele hier. Een sê is bly Afrikaans, die ander sê is moet wat nou self om 'n bietjie Engels praat so nou en dan. Maar jy moet nou onthou dat hierdie kabenkoppie wat daar buite is, hou nie van Afrikaans nie, maar hy kan Engels praat. Wat is die taktiek? Jy moet dit sien. En omdat hierdie volk in fatalisme funksioneer, het sy nie 'n teenvoeter nie, sy kan nie in opstand kom nie, sy kan nie skoonmaak nie, sy kan nie skoonbreek nie, sy kan nie dit waarvoor sy lief is meer in bewaring hou nie, dit het uit haar hande uitgeloop, hoekom? Sy beleer en sy aanbid 'n ander God. Jy hou nie daarvan nie, maar ek bly staan by wat ek sê. En die koning het vir hulle vers 5 'n daaglikse porsie bestem, uit die spys van die koning. Nou moet jy mooi hoor. Uit die spys van die koning. Dit is hoekom ons geleer het om te sê, dit is die lewe. Hoekom? Want wat se spys word bedien vir hierdie boervolkie? Luister vir my asseblief vanmôre. Hierdie volkie is 'n koninklike volk. Maar sy eet uit die hand van 'n vreemde koning. Haar sielsgoed word bedien vanuit 'n vreemde teologie, wat nie die almagtige eer ten opsigte van sy bedoeling met hierdie volk nie. Ja, sien geliefdes, onder hulle was Daniel, en ek wil vinnig klaarmaak, nou 10 minute hoor, ek hoop ek maak dit. Hoor bietjie mooi, Daniel beteken, Elohim is my regter. Halleluja. Is dit nie mooi nie? So hy is my regter. Hy begelei my. Hy troos my. Hy voed my op. Hy belig my pad. En alles wat daarmee saam. Wat 'n wonderlike oomblik. En die eerste ding wat Nebukadneser doen, is om Daniel se identiteit te verander. En toe word hy Belshazzar. Kan jy dit onthou? Maar weet jy wat beteken Belshazzar? Belshazzar, vry vertaal na Afrikaans, beteken die volgende. Bel, bewaar die gijzelaar van die koning. Het ongemis. Daniel, sy naam word verander, van Elohim is my regter, na Bel, bewaar die gijzelaar, wie? Daniel, van die koning. Met ander woorde, Daniel is 'n gijzelaar van die koning. En hy sê vir Bel, jy moet hierdie gijzelaar van 'n bietjie oppas. En dan praat ek met jou, wat deel is van hierdie volk, in jou gene, in jou hart, in jou bloedstroom, in jou siel, en die jong man en die jong vroue wat vanmôre sê, hoor my hart, ek wil nie met jou politiek praat nie. Ek wil met jou werklikheid praat. Jy het nodig om op jou voete te kom. Hulle het jou identiteit verander. En jy is in 'n gijzelaarsposisie gedompel. En jy is tevrede daarmee. Maar ek sien Daniel doen 'n oulike ding. Hy sê, ek is niemand se gijzelaar nie. Dis net jou gedagte. Ek is niemand se gijzelaar nie. Elohim is my regter.
En terwyl hy 'n ander identiteitsdokument ronddra, het hy vrede met Bel. Hy aanbid die Elohim, die El Shaddai van die eeuw. Halleluja. Hy verander nie. Hoekom? Want hy laat hom nie as gijslaar hou nie. Het hy aan fatalisme gelei? Nee, nou hoekom het ons die slaghuis te getrap? Dink jy waaragtig die plek hier buite is bestand teen die Allerhoogste? Praat met my! Nee. Nou hoekom is ons in hierdie toestand? Die epidemie is die oorsaak. Breinspoeling. Hoor hierdie ene? Hoor hierdie ene? Daniël 4:8. Totdat uiteindelik Daniël voor my ingekom het, wie se naam Belsasar is, na die naam van my God. Hy sê vir die wêreld, ek het hierdie ou 'n naam gegee, na die naam van my God. Ag, asseblief, ek weet ek is moedsvallig vanmôre, maar jy moet vir my uitluister. Die hele teologiese bagasie hier buite het wat gedoen? Hulle het hierdie volk ingebring onder 'n godheid wat alles gelyk maak. Jy moenie met my verskil nie. Sê 'n bietjie amen dat ek dit kan hoor. Dis wat hier buite gebeur het. In die wêreld sê, hier is hulle. En die Satan lag vir die Allerhoogste. Hy sê, hierdie dingetjie wat hy daar geplant het, kyk wat doen sy. Ek het haar genoem volgens die naam van my God. Nee, jy moet my hoor. En as jy my hoor, staan op jou stoel en sê so. Maar jy moet mooi hoor wat ek sê vandag. Hier kom hy. Hier kom hy. Hy het 'n Chaldeese taal gepraat. Dit is nou interessant hoe haar probeer om Afrikaans, hierdie soete taal, hierdie wondertaal uit ons lip uit te kry, van ons tong af te kry. Ons moet nou almal Chaldees praat, want Chaldees het ons beleer. Dat is dan lekker moedswillig nou sit daar. Ek praat Afrikaans, man. En as hy nie met my Afrikaans kan praat, nie sê ek wil gespeel op die treinspoor. Dis my taal. En jy moet standpunt inneem oor hierdie ding. Die Babyloniërs het nie net begaafde jong mense gevat nie, maar het ook die goue bekers wat uit die tempel uitgekom het gevat. Onthou jy dit? Jy moet gaan kyk wat uit die plek hier buite gemaak. En ons is fout daaroor, ons is kwaad oor hierdie goed. Maar jy moet sien wat gebeur. Hulle hou 'n 5-party met die heilige bekers en skotteltjies wat hulle gebyt het uit die tempel. En terwyl hulle daarmee besig is, terwyl hulle spot dryf met hierdie volk, terwyl hulle haar aan 'n taal geleer het, terwyl hulle haar denke besoedel, terwyl hulle haar heilige goed aantas, toe skryf die hand teen die muur. Myne, tekel, ufassen, die Elohim met julle geweeg, en julle is lig, julle is hopeloos te lig. Hy sê, ek gaan jou koninkryk verdeel, jy moet sien hoe hierdie plek se koninkryk hier buite in flarde verdeel word. Die hand het teen die muur geskryf. Halleluja. Nou wat is ons probleem? Hoekom sing ons nie? Hoekom juig ons nie? Ons is by hierdie wonderlike moment. Luister geliefdes, die rede kan gevind word in die volgende. Binne in hierdie oomblik van kennisname, dat sy majesteit het gekies die ding, is op 'n einde. En ek weet ons sien het gesê, daar gaan 'n mofregering kom, en terwille van die rekord. Toe verander die VF sommer hulle opsetjie en hulle noem 4S+, want Rasbansi moet ook by wees, en eerwaarde Hendrikse moet ook by wees, en solidariteit het daarbij aangesluit, en Afriforum met 'n nuwe lied gesing daarby. Jy sien, en hierdie hele ou ding gaan 'n mofregering saamstel, en dit moet so wees, want dis die finale fase. En wat breek dan oop? Dan gaan die vuurkleur gehuis word, en hierdie volkie
gaan word wat die profesie oor haar gewil het. Halleluja. Dit is die moment. Jy sien, geliefdes, die Babyloniërs in hierdie land gaan sink. Want Daniël 5:23 maak 'n aankondiging, en dis die aankondiging wat 'n refrein moet word in ons liefdesaankondiging teenoor sy majesteit. Hoor wat sê hy? Maar u het u verhef teen die El Shaddai van Jakob. Onthou het so gesê. Lees hom in die boek. Nou moet jy kyk wat het hulle in hierdie land gedoen. Ag, ek dryf die spot. Hulle word ingesweer as ministers met hulle hand op die Bybel en met hierdie bedryfie wat so in die hand op is. En wat doen hulle? Hulle het hulle verhef teen die Almagtige, want sy hand mag nie hierop wees nie. Maar hy's mikke toe, omdat hy hom teen die Almagtige verhef het. In watter opsig? Hy het die klein volkie wat onder sy majesteit se naam hier geplant is, vertrap. Dink jy vir een oomblik, die troonkamer is in stilte hieroor. Om te bewys daar's nie stilte in die troonkamer nie. Dit is u wat hier sit, wat losgekom het van die epidemie van fatalisme. Is er nie bly daaroor nie. Nou is dit opstaantyd, dit is doentyd. Dis handevattyd. Ons moet die risies uitsorteer, ons moet die verskille uitsorteer, ons moet op die riglyn van die Almagtige kry, ons moet klaar kry met fatalisme, ons moet bou en bou en bou en bou, tot eer van sy naam. En as 'n man met jou kom politiek praat, wys vir hom, lyk deur waar hy ingekom het. Wie nie vir my is nie, is teen my. Lukas 11:35. Wie nie vir my is nie, is teen my. En ek bid dat in hierdie land die kragtigste leiers sal opstaan en 'n nuwe dinamika sal demonstreer wat hierdie hele Afrika kontinent in 'n vrees sal laat verval. Johannes 18:36, Messias sê, my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Johannes 18:36. As jy hom soek, hy staan daar. Hy sê, my koninkryk is nie van die wêreld nie. Wat sê hy? Hy sê, hierdie koninkryk wat jy daar aanskou, is nie my koninkryk nie. Hierdie koninkryk wat u hier buite sien, wat elke dag alles doen wat verkeerd is in die riool en die strate loop op, dan Messias sal vandag hier kom staan en hy sê, boervolk, hierdie koninkryk wat jy hier buite sien, is nie my koninkryk nie. Stem jy saam? Stem jy saam? Ja, halleluja. Fantasties! As hy nou saamstem, dan sê hy, as my koninkryk hier was, sou my dienaars geveg het. En die majesteit, die epidemie nou, die epidemie is by fout. Ons kan nie even klein nie. O, so ek is kleiner as jou epidemie. Geliefdes, hoor my hart vanmorgen. Ons moet hierso vernuwe raak. En hier met 'n branding kom sit wat nie geblus kan word. Terug na die 10de gebod. Galasiërs 5:14. Paulus het 'n ding wat hy sê, en ek weet hier is baie Paulus haters hier buite, pla my min. Ek drink nie daaroor 'n grandpa. Maar hoor mooi, wat sê Paulus? As hy nou so verkeerd was, hoe kom het hy nou so wysheid kwyt geraak? Hier staan geskrywe, hy sê, want die hele wet word vervul in een woord. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Wat het hy verstaan? Wat het hy verstaan? Nou die wat Paulus verwerk, het hulle naastes lief. Iemand is in die moeilikheid, maar hier is hy. Wat is die oplossing? Dan maak ons klaar, dan nog is het 3 minuutjes. Hou vast. Wat is die oplossing? Ons kan nie die hele tyd praat oor al die papwenne nie. Daar moet 'n oplossing wees. En hy is so maklik.
maar hy is so gelaai met krag en met dinamika en oorwinning dat ek daarvan sitter. Word warm in gehoorsaamheid aan die profesie oor jou boervolk. Ons sien niks anders nie. Bly binne in die krag en die dinamika van jou geroepenheid en leef die profesie, praat die profesie, sing die profesie, leef kleintjies van die profesie, maak hulle warm tot eer van sy naam. As jy nou sukkel met sonde, kry klaar daarmee. Kry klaar daarmee. Vader het jou nie 'n sondige mens gemaak. Bewys dit vir my. Jy kan dit nie vir my bewys. Hy het nie een Adamiet sondig gebou nie. Hy het hom die hoogste geskaap van al die skepsels. En wat het hy gedoen? Psalm 8 roep koning Dawid. Wie is hierdie Adamiet dat hy hom aangestel het oor die werke van u hande? Wil hy nie vanmôre opnuut opgewonde raak oor dit wat hy beplan nie, en hou op om fatalistiese sirkels te dink rondom die belering wat hier buite aan die gang is. Hier is die eerstelinge wat uit die epidemie loskom. Jy moet sing, jy moet dans, jy moet jubel. Hef jou hande op dat die El Shaddai en sê, u het gesê, u majesteit. Halleluja. Sien geliefdes, die tweede een is innerlike reinheid en opregtheid. Net hierdie twee bevat 'n formule van dinamika wat onstuitbaar is, want as jy en ek in reinheid en in opregtheid inbeweeg, kan hulle nie met ons huishou nie, hulle kan ons nie manipuleer nie, hulle kan ons nie besoedel nie, hulle kan ons kinders nie besoedel nie, hulle kan die jong mense nie besoedel nie, hulle is in kragdadigheid van innerlike reinheid en opregtigheid ingemessel tot eer van sy naam. Op die punt, bekering is 'n groot woord. Maar ek sê nou vanmôre sê, bekering is nie om op te hou om jou vrou te slaan nie. Dit is nie om op te hou rook nie. Dit is nie om op te hou om jou brandewyn en kook te drink. Dit is nie bekering. Bekering is om te word wat sy majesteit gesê jy moet wees. Halleluja. Dit is bekering. En as hy vir jou sê, ek het jou geplant oor kan die riviere van kus, om my gemeente te wees, my alleen aanbidder te wees, wat ek kan vertrou om my offers te dra, dan sê ons amen, die majesteit, dan word ons niks anders as net dit nie. Amen.